Al ooit gewonder hoekom sommige projekvoorstelle word aanvaar terwyl ander nie? Pryse speel 'n deurslaggewende rol. 'n Goed gepryste voorstel verhoog nie net aanvaardingssyfers nie, maar bou ook kliëntvertroue en verseker projeksukses. Evalueer direkte koste, insluitend arbeid, materiale en tegnologie wat vir die projek benodig word voltooiing. Sluit indirekte koste in, soos administratiewe oorhoofse koste en fasiliteitsgebruik. Doen 'n markanalise om te verseker dat die voorgestelde prys ooreenstem met die bedryf. Standaarde. Oorweeg risikofaktore en potensiële gebeurlikhede wat pryse kan beïnvloed. Verseker deursigtigheid in pryse wat koste-uiteensettings toon komponente. Bied 'n balans tussen koste-effektiwiteit en kwaliteit om waarde vir geld te demonstreer. Ten slotte, die bepaling van 'n billike prys behels die ontleding van koste, markstandaarde en risiko's, en die bevordering van deursigtigheid en geloofwaardigheid. Die vaststelling van 'n gebalanseerde prys verseker dat die voorstel mededingend en realisties is. Dankie dat u by ons aangesluit het.